Goeiemôre, dis die 5de Junie en dis lekker koud hier in Pretoria. Ek weet daar by jou is dit seker nog kouer. Julle ouens in die Vrystaat en daar onder, ek hoor dit sneeu en tot daar onder, ek dink dit is 'n sprookie. Maar dit moet so wees, né? Nee. Martien sê altyd vir my, as dit nie koud is in die winter nie, kan ons nie 'n goeie somer hê nie. So die Here bepaal eintlik alles. En terwyl ek vanmôre so 'n stukkie hier voorberei, toe kom dit hier na my toe, dat die Here is eintlik beheer van al die winters, al die somers, al die lente, alles werk in seisoene. En vanmorgen wil ek 'n bietjie daaroor praat, maar ek gaan eers vir jou ietsie lees, en ek gaan vir jou lees uit Psalm 74 uit, vers 17, hoor 'n bietjie wat sê, hy het al die grense van die aarde, het die Here bepaal, al die grense, hy weet precies waar elke land eindig, en waar alles is, hy is in beheer, hy weet van die riviere, van die velde, en wat die lande groei, wat die bome, hy het alles gemaakt, elke voel, elke vis, elke wurm, elke bees, elke skaap, alles is in Godse hande, nou, hier kom hy, hy sê, somer en winter, hy het hulle geformeer, nou, ek dink, dit is baie belangrik, dat een mens moet, seisoene in jou lewe hee, ek praat van die seisoene fisies daar buiten, jy kan nooit, die somer erg waardeer, as daar nie een koue winter is nie. Nou, vanmorgen het ek weer een lekker baadjie aan, en moet nie een fout maak nie, ek het tot een wessie hier onderaan. Kijk, ek is maar bietjie koulik, allemaal wat my ken weet, ek het altyd een long john aan, en ek het altyd een missie, ek slaap met een missie hier aan, baie onromanties, maar ek het tot een missie, want my oore kry verskriklik koud, en dan kan ek nie slaap nie. Nou, ja, so is daar een winter. Een winter is baie keer mislik, maar dat is een lekker ding in die winter, is een heerlijke kachel, is het nie? Winter is ook jagtyd, dit is ook tyd wat mense bosveld toe gaan, en dan gaan hulle en hulle gaan oes die oorskot van die wild, so dat die boere ook dan een bietjie wins kan maak. Jy sien, dit is so, want in die winter is daar ook die kallertjies en lammetjies wat gebeur daar in die bosveld nie. Nie, daar is een spesifieke tyd, wanneer hulle ook sal kom. Hier by lente se kant, dan begin hulle te lam, want jy sien by somer moet die maas kos hê, so dat hulle allemaal kan eet en hulle maas kan sterk wees en goeie melk kan hê. Dit is hoe wonderlik die natuur is. Ek en jy kan daar praat oor hoe wonderlik die natuur is en hoe God alles gemaakt het vir 'n spesifieke doel en hy het hulle gemaakt volgens hulle soorte. Nou, as ek dink of wat vanoggend ek eintlik wil sê, is dat ons is nou besig ernstig. Jy weet, 2 weke gelede het ek gedink winter gaan nie kom nie. Ek het vir my ou vriend Martiens gesê, Martiens, waar is die winter, waar is die winter? Ek sien daar niks nie, ons is toch nie eens koud nie. Dis somer, dis 30 grade. En toe kom die winter, hoekom? Want God is getrou aan sy beloftes aan die mens. God is getrou aan sy woord. En dis vir my so kostbaar, dat hier staan hy vanmorgen, hy sê, hy die grense van die aarde bepaal, vers 17, somer en winter, alles het God gemaakt. Dat is nou winter, en miskien is het winter vanmorgen in jou leven, miskien is jy koud in jou hart, en miskien is jy, jy voel nie knus nie, jy het nie een warm serp om jou nie, jy voel nie okay nie, jy voel alleen, jy voel eensaam, jy voel as jy in die ijskoue bed moet klim, dalk alleen, sonder 'n lewensmaat of sonder iemand, dan voel jy weggestoot, jy voel dalk verwronge, jy voel dalk weggegooi, maar het sal verby gaan, daar sal een nieuwe seisoen kom, glo my, ek beloof jou, dit staan so in die woord, en die natuur is getrou, want God het die natuur gemaakt. Nou, ek en jy is belangriker as die natuur vir die Here. Jy sien, God het die natuur gemaakt vir hulle self, hy het die beeste vir die beeste gemaakt, en die skape en die gras, en alles het hy gemaakt volgens hulle soorte. Nou, ek en jy is gemaakt in die beeld van God, ons is gemaakt, dat ons godsoortig kan wees, in sy beeld en in sy gelykenis. So, as ek dan dink, dat God maak ons, want ons behoort eintlik aan hom, ons bly net op die aarde, en die natuur het sy seisoene, maar so is daar ook seisoene in ons lewe. Ek onthou, daar was 'n winter in my lewe. Jo, dit was rof, ek het gedink die winter gaan nooit ophou nie. En dan, met eens, het ek gery in die pad, en die van julle wat van die plase afkom weet, en dan kyk jy daar by die vleie, is daar bome, hulle noem hulle wilgerbome, en dan is daar so groen skynsel, jy weet nie wat het is nie, maar binnen in die droe
takkies kom daar iets uit. Dit beur van binnen af uit. Die blaartjies. En ja, selfs die bloeisels. Het jy al gesien? Jong, as jy weer sien, is daai prachtige perske bome se pink blommetjies besig om uit te kom. Wat sê ek vanmôre vir jou? Ekskuus tog. Ja, God is getrou. Wie laat daardie blaartjie en daardie bloeisel deurbeer? Dis die Here. Dis die natuur. Die natuur roep uit. Lente is op pad. Die natuur roep uit. Somer is op pad. En dan, na dit, dan kom die vrugte, die heerlike perskes, die heerlike vrugte. God is getrou. Hy is getrou in die natuur. Jy weet natuurlik vanoggend betyds in die ooste het ook die son opgekom. Ja, nie in die weste nie, nie in die noorde nie. God is nie die mekaar nie, hy weet wat hy doen. So elke oggend betyds het die son opgekom. Dis deel van sy belofte. Hy sal ons nie in die steek laat nie. As God getrou is aan die natuur, hoeveel te meer sal hy dan nie aan my en jou getrou wees nie? So vanmorgen sit ek maar net en dink, as jy nou daai ijsblok sien, wat daar in die diere se bakkie is, se drinkbakkie is, sê net dankie. Dankie dat die Here die winter gemaak het, en die winter sal verbygaan. Hoekom? Want jou beste moet verseker nog kom. Ek voel my net vanmorgen so in my hart, vir julle wat winter in julle lewe het, moenie moed opgee nie, want daar sal weer julle lente kom. Die Here is beheer in beheer van al ons winters en lengtes en alles wat ons doen, en ons somers. En hy sal het gebeur in sy tyd. Kan ek vir jou bid, Here, baie dankie vir winter. Here, winter maak dat ons die somer kan waardeer. Winter maak dat ons knus kan verwag. Daar is 'n somer op pad. Daar is 'n vrug op pad. Dit sal weer beter gaan, Here. Ons vertrou u. Here, ons fokus is op u. Ons vertrou nie mense nie. Ons vertrou u. Ons weet u sal ook weer lente bring in ons eie lewens. Dankie Here vir al die voorregte wat ons het. Dankie dat ons vanmôre kan bid. Dankie dat ons 'n Pappa in die hemel het wat ons hoor as ons bid. Dankie vir u liefde. Dankie dat u getrou is. Al is ons so baie keer ontrou. Ons loof en prys u naam. Amen en amen. Nou ja. Almal van julle weet seker wat ek gaan sê. Jy kan dit op jou hart sê daar waar jy is. Dit is seker maar my trademark van seker amper 4 jaar, wat ek elke dag oor jou lewe spreek. Ek spreek oor jou seëning uit, ek spreek oor jou goedheid en guns uit, ek spreek oor jou dat jou beste voorlê. Geniet hierdie dag, geniet hierdie winter, en miskien as jy ekstra kombers het, gee dit vir iemand wat het so nodig het. Geseend is jy in alles wat jy doen.